Maandag of vir Dinsdag, antie, want daar is 'n liefde wat in jou opgekom het. Jy het iets nuut geontwikkel in jou binneste. Kyk, wanneer jy so vars by die Here gekom het, dan voel jy jy wil net gaan sing as jy kan sing. Jy wil net preek as jy kan preek. Jy wil net keyboard speel as jy kan speel, want jy voel die kerk is jou veilige hawe. Veral as jy getuig het en die mense geskree, dan het jy gevoel volgende Sondag, ek wil weer daar wees. Jy het geweet om te bid in die oggend. Jy het geweet om te bid in die middag, pastoor. Jy het geweet om te bid in die aand. Jy het geweet om te lewe sonder brood. Jy het geweet om te lewe sonder melk. Jy het geweet om te lewe sonder koffie. Jy het geweet om te lewe sonder die aardse goede toe jy die eerste dag by die Here gekom het. Hier sê die Here, julle is nie meer so loyaal teenoor my nie. Hy sê, daar's een ding wat ek het. Julle het die aardse goede bo my kom vat. Yes, Lord. Jy het iets kom lief kry wat vir jou nie lief het nie. Oh, Jesus, Jesus. Ek weet jy was nie al in 'n verhouding in die verlede wat jy iemand lief het, maar hy het jou nie terug lief nie. Jy gee alles, maar hy gee net 10%. Jy is so lief vir die persoon dat jy almal afskryf. Jy is net daar vir hom. Hy gee net 2% van sy kant. Hey, man. Hy lief jou. Die Here het jou lief. Onbeskryflik. Onvoorwaardelik. Hy het nie voorwaardes nie. Yes, Jesus. Hy het jou lief uit sy binneste. Maar ek en u het iets anders gaan aankleef. Jesus, Jesus. Hy sê, my volk het hulle gebarste reënbakke uitgekap wat geen water kan behou. Hy het vir my geverlaat die fontein van lewende water. Jesus. Ek kyk, maar my apostel Piers en my apostel Marman, hulle is op die huis. Nou in die reisterrein, dan sien ek hoe gaan die water daardeur. Hy behou nie die water nie. Nou sê die Here hier, julle is nie meer so loyaal teenoor my nie. Jesus, Julle het goede Jesus. aangekleef wat nie by julle pas nie. Julle het houdings gekry wat nie by julle pas nie. Oh, Jesus. Julle het maniere gekry wat nie by julle pas nie. Oh, Julle